Welkom bij nog een episode van Kom ons praat met MND. Yes sir. Ik de Noven Koester of Mr. Koester, how everyone will call it, dat is ik. En dan die kennen het voor mijn vriend van Rijnder, ook bekend als Meni. En vandaag gaan we weer terug naar de hip-hop toe. Daar is ook bijna wat gebeurd in die kamer en jullie weet onze strictly PE hip-hop. Ja. Ons gaan niet naar die andere ouders kijken, maar ons focus meer op PE hip-hop. Er staan en onze twee vragen wat bij ons opgekomen wat gebranded, wat onder ons gebranded om die video in te zetten. Nou, maar de eerste vraag is, wat gebeurt nou in die kamer? Like, ons zien het Julius zijn nieuwe volk met Kayla Medusa en Luda en Culture Gang als ik recht is. Ik 702, zeker nog 800.000 views gekregen. Dus ik denk als ik recht dat het close to een miljoen views dat ik gekregen. Verstaan? En die andere ding is dat Junior ook zijn podcast gaan starten. Of bezig is om zijn podcast te starten, Blind Podcast. En die groot nieuws dat die beef gesquashed is tussen Caro en Junior. En dus hoor dat Caro het gesigned onder Junior. So ons gaan een beetje delven voor hij. Wat is die label van naam? Blind Records. Als ik het recht heb. Ja, Blind Records als ik het recht heb. En dan die tweede vraag is, succes onder artist. Hoe lijkt succes onder artist? Dat is de tweede vraag. Hoe lijkt succes onder artiesten? Wat maakt dat ons kan zien als supporters neer Pieter en Koos succesvol? Is het die views? Is het die geld? Is het wat je bezit? Is het de fame wat je hebt? Hoeveel mensen je kent? Hoeveel followers je hebt? Op social media? Wat bepaalt succes? Zo ons gaat induiken op hij. En dan ik ga zo beginnen met die nieuws. Ik ga zo beginnen met die nieuws. Ja, van die voor die lijkt maar bij jou. Ga je maar voor. En dan van ik is excited voor die nieuws wat gebeurt niet. Ik begin zo met die squash van die beef tussen Caro en Junior. Kijk, Caro is bijna notorious voor mensen dus. Hij is bijna notorious. Ja, nee, dat is Caro. Hij was dus lief om mensen te dus. Hij dus enige wat hij voelt. Nee, hij wordt nog gedus voor. Hij dus. En die serie het in een nummer ook, dat is all I know van hij en Jamie en Cathy serie het ook, oh nummer van hulle, dat is all I know, die nummer zijn naam, en hij serie het ook, hij serie dis my as hij van pijnless. So hij is last voor het, hij is last voor het. So, hoe die eindiging van die beef, hoe komt between Caro en Junior? Hij is excellent wat ik nou wil gevraagd. Hoe die beef eindiging komt, because geen oomblik het je ons bloos gestuurd was, pa voor pa. Die was warm, het was warm. So, hoe het op eindiging komt dat hulle besluit dat hulle gaan peace maken en dat Junior ook dan die lig op Caro geskryf. Soos ek gesê dat laatste video kien nou hoeveel video's was het terug, maar ik heb gezegd in een video dat Junior dan zodoende zijn lig gevat. Maar hij gaat ook op Caro geschreven. En een big shout-out to him voor hij, because hij is die letterlijke betekenis van ons help elkaar en ik ga mijn lig en mijn platform vat in het deel. You understand? So that was exciting news. Dus allemaal vindt Caro was een great rapper. So ik wil gaan grote dingen doen met die hulp van Junior. Verstaan die, because Junior heeft die Caro. Zoals ik laatst gezegd heb, 3.5 miljoen followers op TikTok. En man maakt average 800.000 views in een maand. So hij is haar waar hij zijn dag kan deel. En we gaan straight zomaar die tweede vraag, man. Ik wil niet te veel gaan niet op de Junior's podcast. Sorry, Junior's podcast wat bezig is om uit te komen. Ik heb die datum gezegd aan. So ik kan niet een datum willen delen, maar zijn podcast, de Blind Podcast, als ik het erin weet, is bezig om te broeien. So kom eens gaan zomaar in met die tweede vraag en dan gaan die mij nog zomaar afskoppen met die tweede vraag. Die vraag wat, hoe lijkt succes onder artist? Is die geld, views, fame, hoeveel mensen je kennen, hoeveel followers. So kom eens gaan zomaar naar hem toe. Oké, dankie Koester. Ik denk als baie dinge wat sukses behelst. Ik denk verschillende artists het een verschillende perceptie van sukses. Kijk, als ons het net toe gepraat oor die conversation van alles is baie groot, maar as ons kyk na views, is het op YouTube as ek het reg het en op Facebook het Junior King actually meer views en subscribers as ek het reg het as Alibi sien, maar ons weet Alibi is die groter artist, mos nog wêreldwyd.
Sien en ek dink hy seker nou nog op by Ton en ons laat nou praat van hy Ton in Nederland as ek dit reg. Nederland, Australië en New Zealand. New Zealand, ek het dit geweet. So big ups. Big ups Alibi, bago naam proud daar. Abel die All Blacks. Ek doen en vir ons as byners ons is proud op dit vir wat al doen in die industrie. So ken ons dan nou sê dat al het gemaak. Sien dit is mos nou basically die vraag wat Koester om my gevra het. Sien, but baie ouens, baie artists sien sukses different. Al sal miskien voel nee, hy het dit nog nie gemaak nie. Hy voel hy wil nog wêreldwyd. But ons moet ook weet nie dat alles Afrikaans rapper. Sien so ongeveer kyk jy nie te ver gesprei wees in die wêreld nie want first additional languages is nou Engels. Sien maar hy het baie Engelse tracks, so ek neem aan wanneer hy op toer gaan na plekke wat ons nog meer Engels based is, sal hy seker maar om Engelse tracks miskien waar as hy rap. Ek weet ek gaan nie saam met die man op toer so ek weet nie wat rap hy aan. Sien so ek maar net hy vermoed wanneer hy gaan op toer dan sal hy meer om Engelse tracks mos nou waar gooi. Sien. But ek voel my personal opinion ek dink ek sal sê hulle het dit gemaak want hulle kom van Bloemendal af. Ja. Sien hulle kom van Bloemendal af en vir 'n man van Bloemendal af om in New Zealand en Australië te gaan perform, dit het gemaak. Vir my het dit gemaak. Ek dink evens toe die Kaap toe gaan het dit gemaak vir my. Yes. Dit is maar my personal opinion. Want ek kom in die ghetto uit. Sien, wat ander mense sal dit miskien ook different sien. Ja. As ons kyk na Catty. Catty het ook baie dinge achieve in die lewe en as dit kom by hom musiek. Ja. Sien, but Catty is mos nou 'n singer, so ek wil eintlik ek like compare as dit kom by 'n singer en 'n rapper. Want hulle different support is wat hulle het. Hulle different mense wat na hulle luister. Sien, mense sal meer miskien skeel na Catty omdat hy mos nou 'n singer is en ander mense sal moet skeel na Alibi omdat hy 'n rapper is. Sien, so as different support. Sien, but as ek nou kyk na Catty, ek het nou die dag kyk baie van hom TikToks, TikTok video's. En ek sien baie keer aan dit ek nou onlangs het die ding wat hy om nuwe T-shirts en om merchandise mos nou het. Catty musiek op ja, ek wil ook ene Catty as ek musiek. Ek sê hy my op ene te dra so video's ek sal maar present. En ek hou baie van dit van hy gee terug. Hy gee terug aan die community. Ek asseblief moenie verkeerd verstaan. Ek sê nie Alibi gee nie terug nie. Dit is nie wat ek sê nie. Sien maar Catty, jy kan sien Catty is meer homegrown, hy's lief vir hom community en so aan. En hy wil dit hier hou en ek hou van dit. Sien, maar aan die einde van die dag moet mense ook weet dat wanneer jy begin groot raak, soos alles baie groot. As jy begin groot raak dan jy begin groter steps neem. En dit is maar hoe ek vir al sien. Baie mense gaan miskien ook dink nee, al kyk neer nou op die anders of worry nie meer oor die baie nie, al dit moet goed. Ek dink my collega het een keer in 'n video genoem dat hulle het op 'n tyd elke weekend sou gehad. En familie is miskien lekker om te sien hoe al geld maak en so, maar is nie maklik om 'n artist te wees. Is werk. Is baie werk om op 'n stage te perform. Ja, jy gaan dit miskien vir 'n uur en 'n half doen en so en dan kry nou hy kappele touws of whatever hy kry. Maar dit is nie maklik nie. Is moeilik want as werk wat jy moet insit is producers wat jy moet sien. As auditions as jy dan sê rehearsals wat jy moet loop, as baie dinge wat dit behels en ek bedoel om 'n song te maak waar jy 3-4 minute alleen rap, jy moet nou al die woorde nog onthou ook nou as jy by stage kom, sien is moeilik, is nie maklik om 'n artist te wees, is moeilik. Dit vat baie van die mense ken baie keer kan jy sien in Amerika hoe die artists collapse op stages en alle klomp dinge, want is overwhelming, is te veel, hulle push hulle self te veel om hulle self mos op buitekant te kry, want op die einde van die dag, hulle doen dit vir ons. Sien, van ons kyk na, ons kry alibi, wanneer op die stages en so aan, ja, maar ek moet net van hulle praat, sien jy, but, ek dink, soos ek gesê het, ek dink hulle het het gemaak, van my kant af, hulle het het gemaak, ek dink Catty, vir my, het het gemaak, as het kom by Junior, en Medusa, hulle moet nog meer van my bring, want julle moet nie vergeet, die Junior was 'n danser geweest. Sien, en as Junior, die spotlight wat hy nou het, gehet toe jy danser was, en so ek gesê het gemaak en om dans. Sien, maar dis nou 'n rap scene, so is 'n different story. Ja, hy kry baie views, en so, en ek verstaan, hy het 'n groot support, hy het 'n baie groot support. Sien, wat ek voel nog, dat ek wil nog meer sien, ek wil nog meer hoor,
om te sê dat hy dit regtig gemaak. Ek sien die movements wat hy maak, wat het nou gepraat van met Garou en ek sien die movement met 'n podcast en hy het baie movements wat hy maak en ek gee hom ek gab so hom vir hy, but ek wil nog meer sien man van my kant af. Jammer Junior. Ek wil nog meer sien. Niks snaaks. Ja, maar ek antwoord maar net die vraag om te sê dat even jy ek glo even jy voel ook so om te sê dat jy het nog gemaak, jy wil nog meer doen. Sien so hy is my persoonlike opinie. Weet jy wat dink jy van dit? Great answers. Daai strong points aan my. En ja, soos mense gesê het, as different ways hoe mense kan kyk na wanneer 'n artist suksesvol is. You understand? Hy het ook genoem dat as ons kyk by views, daar is ek gaan nie name noem, maar daar is some artists wat honderde duisende views nou kry, millions of views nou kry. Dan is daar ander artists wat nie so baie views kry nie, maar hy word meer geboek vir shows. Hy word meer geboek vir shows. Ons sien hom constantly besig, ons sien hom constantly tour, ons sien hom constantly in plekke wees. You understand? Besig is om die dollar op te steek. You understand? So, wie kan nog eintlik sê sukses behaal het van hy twee? Ja. You understand? Wie kan nog eintlik sê sukses behaal het van hy twee? Kyk, op die einde van die dag doen die ouens die vir 'n livelihood. Meeste van hulle doen dit vir 'n livelihood. Meeste van hulle doen dit om vir 'n situasie te change in hulle huise. You understand? So baie van hulle sal sê nee, die views is but ek het nog nie my livelihood gechange nie. Ek het nog nie die situasie in my huis gechange nie. So hy sal nie voel dat hy suksesvol is nie, but as ons kyk soos as ek vat, jammer om nou buite PE te gaan, as ek 21 promo en penjie vat, man, daai wonder het vir my gemaak. Alles van die kaart, né? Yes. Daai wonder het vir my gemaak, like daai ons is op 'n point waar niemand hulle nou kan keer. You understand? Ek het nou die dag in die week en so kwal die werk afkom toe dit pump het net daai ons se tricks. Like hier daai ons maak musiek. Okay, baie sal disagree omdat hulle soms miskien musiek maak wat die child friendly is. But as goeie musiek nonetheless. As goeie musiek nonetheless, die rhymes, like die beat, die flow, as goeie musiek nonetheless. You understand? Hulle is dalk die almal se cup of tea nie, but ons kan definitely saamstem as ons sê dat daai ons het dit gemaak. You understand? So as different perceptions oor success, especially as it kom by artists, You understand? Because daai sal voel ek het dit gemaak, maar dan sal alle mense sê nee, jy's nog nie op Pieter se level. Ja. You understand? Nog nie op Pieter se level, jy het nog nie New Zealand toe gegaan nie. Maar hy sal voel ja, but my mense in my gemeenskap is lief vir my. Hulle support my, hulle is daar vir my. So hy voel, hy het sukses bereik, of hy gaan voel nee, ek het my 'n kar gekoop uit rap. Ja. Ek kon vir my ma aluminium vensters rame ingesit het. 'n Sukses. Of die huis aangebou of whatever is 'n sukses. Dit hoef nie all up in your face blow up te wees nie of hier vir almal om te sien nie, but 'n sukses nonetheless. So ons kan nie eintlik regtig op 'n punt kom wat ons sê dat wat regtig sukses is, especially onder artists, because that's different categories. Maar as jy 'n persoon in sy dagse lewe vat wat sy 9 to 5 gaan span, jy kan hom level of success meet. Like as ons vat, as werkende mense vat, en jy vat bijvoorbeeld, wie kan ek sê, werkende mense, kom ons vat vir Elon Musk. Die kan sien dat Elon Musk is meer succesvol as ons, because ons albei sit werk in, like letterlik 9 to 5's, but Elon Musk, of kom ons vat Gary V. Gary V het ook as 'n werkende man begin en is abo. Verstaan jy, like 9 to 5's. So hy is meer suksesvol as ons, wat ek glo nie, ek ken hy selfe strategie gebruik as dit kom by die artists en ek ken nie sê omdat hy nou meer views is. Hy is meer suksesvol. You understand? So dat is baie ways hoe die ding kan gaan. En persoonlik vir ons as sukses, ek het daai vraag uitgelos. Persoonlik as ons van sukses, hoe lyk sukses vir jou? Sal jy sê waar jy nou is en waarvan jy kom jy suksesvol, of sal jy nie sê dat jy moet nog sukses reach en hoe lyk sukses vir jou? En asseblief moenie sê jy soek 'n Lamborghini of jy soek 'n Porsche GT 911 nie. Hoe lyk sukses vir jou? Realistic sukses. Ek dink net as 'n goeie vraag, Gustav. Ek dink as jy so na dit kyk, dan jy basically kyk van waarvan jy kom. Waarvan jy kom en wat jy sien as sukses. As ek nou persoonlik myself moet vat, ek is 'n getroude man op die oomblik, twee my dogters wat ek groot maak. En
ek kan vir myself sê dat in hy perception het ek succeed in die lewe. Sien, want as baie wat die kinders het nie, wat kinders soek, wat die kinders kan kry nie. So dit is nou my persoonlike opinie. Sien, but op die einde van die dag 'n mens sal nooit genoeg het in die lewe nie. Hy is nou maar net 'n mens, is maar net hoe ons is. Ek kan maar nou hoe sê nee, ek is alright met die kar wat ek hier ry, met die Ford Focus of whatever. But in my brein weet ek smaak eintlik 'n Aston Martin ry. In my brein weet ek dit. Ek lieg vir myself om te sê ek is alright. Ek is nie alright met dit. Ons gaan altyd meer soek, want dan sou ek mos as ek gewerk het en ek kry 'n sekere totaal 'n beter werk gaan soek het. Dan sou ek mos happy gewees het met die geld wat ek hier kry. Sien, so ek dink die mens sal altyd wil meer hê. Hy sal altyd wil beter strewe in die lewe. Want as dit kom by sukses, ek persoonlik as ek sal sê sukses vir my is wanneer ek 8 karre in my jaar dit en ek het 'n groot huis en my kinders loop by grade school en okay, ek gaan nou 'n bietjie te ver, but ek dink regtig dat 'n mens moet vir jouself iets neersit waar jy vir jouself sê dat ek wil groter wees of ek wil beter wees as my vorige geslag. Obviously vir my kinders, ek wil hê my kinders moet die pad loop wat ek geloop het. Ek wil hê hulle moet in 'n beter skool wees, hulle moet 'n beter lewe hê as wat ek gehad het. Sien, so ek voel dat ek kan sê ek het succeed, want ek het 'n beter lewe as wat my ouers gehad het. En hulle het die platform vir my gegee, ons moet net nie verkeerd verstaan nie. Die platform wat ons op lewe is dat ons se ouers vir ons gegee het. Sien, so dit is wat ek voel as dit kom by sukses, maar as dit nou kom by die artes en by rap en so aan, kyk, ek was 'n artist gewees op 'n tyd. Saam met die Flow Stars so. Kom maar jongens, ja, ek was 'n Flow Star gewees en ek weet presies hoe dit voel om op 'n stage te wees en voor honderde mense te perform. Vir my was hy was my sukses gewees om te kyk dat jy staan op 'n stage. Ons was 5 gewees. Ons is 5 ouens op 'n stage staan en is 100 mense wat vir ons skree en vir my is hy sukses. Het maak nie saak hoe die kapitaal lyk en so aan nie. Want ek weet, different ouens gaan vir different goede, different manne voel dat die geld is die sukses. Koester het net toch genoem dat hy persoon het meer views as ek, but ek verdien meer geld as hy, van as ek op die shows kom en krijg hy geld en hy geld so. Ons moet dit ook uit, want ek dink hy het dit een keer genoem in 'n video, ons ken maar hoeveel views het op die platforms, op die YouTubes en die TikToks en die goede. But verander hy goed in royalties, kry ek regtig geld uit. So as ek niks daar uitkry, dan is dit aanbaar dit. Ek kan nie breek oor my 200, 300 miljoen views op my Facebook account of my whatever account en ek word nie betaal vir dit, of kry nie royalties nie. It's no good. Sien, so ek dink dat ons moet kyk na al die klomp dinge om te sê wat regtig sukses is. Sien, so dit is maar my persoonlike een. As dit nou kom by die podcast, obviously soek ons die views, ons soek ons nou obviously die comments, ons soek die engagement, ons soek al die klomp goede. But my sukses vir die podcast was toe ons het begin het. Want dit is waar die sukses vanaf kom. As jy 'n ding begin, want baie keer dan voel jy wil 'n ding doen, maar jy kom nooit so ver om dit te doen. Sien, so my sukses vir die podcast, ek weet nie voel hy dieselfde nie. But my sukses was die begin. Hy was my sukses met die podcast. Yes, ek het nog nie so aan dit gedink. Ek het dit wel gedink en vir my begin met persoonlike sukses. Kom ek begin vir my persoonlike sukses is die groot. Like mense wat my ken en my storie ken. Jy understand wat ek nog nie hier gaan broadcast nie, maar mense wat vir my persoonlik ken en wat my storie ken, weet dat ek voel ek het dit halfway gemaak in die lewe, because as jy vat van waar na ek kom, deur wat ek kom, jy understand, sal jy ook na my lewe kyk en sê, "Sjoe, ek het op pad gestap." Maar die way jy breek, dan lê jy die reël hebben hier die way jy breek. As jy sê, "Wat is hy waarom breek?" En weet ek voel soms skuldig omdat ek sal nie sê breekie wat omdat ek praat daaroor. But aan die ander kant, come on, wie gaan oor dit praat as ek oor dit praat? Dankie. Wie gaan oor dit praat as ek oor dit praat? Ek gaan dit noem dat my ouers nooit op plek van hulle eie gehad het. Ek het 'n plek van my eie. Alles het hoe klein. Jy understand, alles het hoe klein.
is 'n plek van my eie. Ek gaan dit noem dat my pa unemployed was vir oor 16 jaar van my lewe en ek het op 'n 18, 19 jarige ouderdom 'n baie goeie werk gekry wat my ordentlike geld laat verdien het, even sonder 'n education. Ek het in 'n leadership rol geland 2 jaar. Ek was een van die jongste leaderships in my werk. Ek gaan voel ek het dit gemaak en ek gaan oor dit praat. Mense kan maar nou sê ek breek, maar waarvanaf ek kom, die swaar en alles, gaan ek voel somehow voel ek dat ek het gemaak. Daai is wat ek beskou as sukses. Wanneer jy voel, soos hy gesê het, wanneer jy voel dat jy beter gedoen as die vorige geslag en jy meer achieve. Ek gaan nie hier staan en sê my personal success is dat ek wil C-class Mercedes-Benz ry. Vir my gaan dit wees maar jy wel as C-class Mercedes-Benz. Ek gaan hom uit. Oei, gaan hom uit. Ek gaan daar nie sê dat daai is wat ek claim as succesvol. Ek gaan sê dat wanneer jy beter doen as waarvan jy kom en nie laat jou situasie jou sukses bepaal, jou toekoms bepaal. Daai is wanneer jy suksesvol is. As ons vat vir Katty, die wat Katty se storie ken, wat ek ook nie gaan noem nie, die wat Katty se storie ken, die wat weet waarvan hy kom, wat 'n area hy kom. As ek kyk na Katty, sal ek sê dat Katty suksesvol is because daar's baie manne wat saam met hom begin het en no shade vir hy manne. Ek gaan nie name noem nie, maar daar's baie manne wat saam met hom begin het wat nie eens 'n korte bereik het wat hy bereik het, wat laat hulle situasies, hulle toekoms bepaal, wat in die dwelmrigting gegaan het, wat in die gangsterisme gegaan het. You understand, as manne wat dat hulle omstandighede en hulle omgewing, hulle sukses bepaal het. So big up to Katty en big up vir een en elke braak wat uit 'n situasie gemaak het waar dwelms, gangsterisme en allerlei goede voor hom gesit was en het verby hy geloop. Daai is the first step to success. So big ups vir allerlei manne, jou Katties, jou all even. Because ons weet waarvan kom, soos hy gesê het, kom van Bloemendal. Bloemendal is die Hollywoodie, is die ghetto, man, is die ghetto waar jy geroof word in daglig, terwyl die mense staan en kyk. Waar mense drugs as normal beskou. Kom met daai omstandighede, so big up vir een en elk. So daai vir my is wat persoonlike sukses is en even vir elke artist ook, as jy weet, jy het gekom tot by 'n punt waar jy comfortable is om te sê dat jy is 'n artist. You understand, waar mense jou kan sien en sê ek nee, ek ken daai ene. Wanneer jy die first move gemaak het om 'n eerste song te gaan record, wanneer jy geld gaan leen het om studio time te boek, manne, daai is sukses. Daai vir my is wat sukses is en ek kan claim lê op het sukses as wanneer jy die first move maak om jou toekoms te verbeter en verby al die obstacles te loop. Daai vir my is sukses. Wil jy enigiets hê? Net voor ons klaarmaak. Ek weet nie wie julle nie, maar die Splash Festival is op pad. Sterk op pad. As het die Easter weekend? Ja, het is Easter weekend, yes. Die Easter weekend en ons beplan om at least een, ek dink is die hele weekend, hè? Ja. Die hele weekend. Van die Vrydag tot die Sondag toe, ja. Of die Vrydag, die Saterdag of die Sondag hard te wees. Yes. Ons gaan 'n live maak, vir die wat belangstel om saam ons hard te wees. Saam met die live, ons gaan 'n live maak, definitief waar. En as nog iets wat ek wil noem, ek weet nie, moet dit noem nie, rondom die PE popo. Nee, ons hou hom nog. Maar as groot nuus, as dit genoem in ons vorige video, as groot nuus op pad, regarding die PE Annual Hip Hop Awards, derde ene, ja, die third annual Hip Hop Awards. Stay tuned, ons gaan vir julle sê wat is die nuus. Yes, sodra ons al onze touch in de rol gekry het, dan gaan dit doen. Maar definitief by die Splash Festival, ons gaan definitief 'n draai maak daar. So kyk uit vir ons by die Splash Festival, kyk uit vir ons gaan live doen, ons gaan engage met julle, ons gaan obviously video's maak, ons gaan funny video's maak, ons gaan content create daar. Ons gaan daar as vir die dag met ons sole purpose om te engage met julle en content te maak vir die wat ons watch, vriende, familie, weet jy wat scroll in die baie is as jy by die Splash Festival gaan wees. Maak 'n draai en jy gaan verseker is om ons te sien. Ons word nie betaal vir die goede nie. As jy 'n paid promotion nie, gents. As jy 'n paid promotion nie, is net ons wat announce dat ons wil met julle engage sodat julle kan met ons engage en so kan ons platform laat groei. Ja. Daai is al van onze kant af. En stay tuned vir die groot nuus van die third annual PE Hip Hop Awards. Stay tuned.